Jy gaan my vreeslik mis. Ek gaan nie by die huis wees nie, want ek reken dit gaan probably die hoogtepunt wees van 2026 om my tassies te pak en oorsee vir jou te kom sing daar ver. Jy ken iemand in die noordelike halfrond wat daar bly, laat weet hulle ons kom kuier vir hulle in die noordelike halfrond, Europa oorwegend. Moenie Dubai vergeet daar in die woestyn nie. Mense vra baie keer wat ek gaan sing. Ek het nie die weelde van die konsert verander nie. As ek oorsee gaan sing, sing jy baie keer vir mense wat 20 jaar laas jou konsert gesien het, wat miskien 30 jaar laas in Suid-Afrika was. Hulle het hulle familie in daai lande waar hulle nou is. Hulle verwag net nostalgie. En ek het al gesien hoe mense sommer uitbars in trane as jy Liefling sing van Gé Korsten en sy gesig verskyn hier agter my op die skerm. Ek bring die gitaar saam. Dit beteken daar gaan country musiek wees en 'n bietjie Suid-Afrikaanse nostalgie. Ek bring dalk 'n duet of twee saam, dalk 'n bietjie Amanda, miskien 'n bietjie Neil Diamond en dan 'n paar van die nuwe liedjies wat onlangs uitgekom het. Jy weet jy kom vir Pampoen en vir Agter elke man en ek sing sommer die land, en as jy wil terugkom Suid-Afrika toe, is jy welkom, of hou vir ons 'n ou plekkie daar as ons moet vat gee. Ek sien uit na hierdie toer, dis my hoogtepunt van 2026 en ek bring baie goeie vriende saam. Gaan 'n lekker aand wees.